Levi se partijkie, Markus 2 vers 13 tot 17. Levi is een man wat alles het wat een man kan begeer. Oor genoeg geld, vrienden en gezag. Mense spring wanneer hy iets sê. Vir die feit dat die breë samenleving hom minag en vermy, het hy lank al vrede gemaak. As belastinggaarder het hy oor genoeg vijande. Dit is basies net die skuim van die samenleving wat sy vriende geword het. Almal 'n rowwe klomp wat hulle glad nie steur aan die kerkse eng wette nie. Hy kry eintlik groot lag as die fariseers met hulle stywe nekke sulke wye draaie om hom stap, te bang dat daar iets van sy onreinheid op hulle sal afspring. Spul huigelaars. Dink mos hulle so hoog heilig, maar hy wat Levi is, het al gesien hoe hulle die kat in die donker knyp as hulle dink iemand sien hulle nie raak nie. Kyk, Levi sou homself nou nie juis as heilig beskryf nie. Eintlik is hy baie ver daarvandaan. Maar wie wil in elk geval dan nou so heilig wees? Kyk maar net, hoe verskriklik eng moet hierdie arme fariseers leef. Mag nie dit doen nie, mag nie dat doen nie. Hulle mag nie saam met enige Jan Rap en sy maat gaan eet nie. Sy gasheer moet self ook 'n fariseer wees en boonop die wet onberispelik uitleef. Die arme manne mag nie eers 'n gewone mens aangeraak word nie, want dan kan hy self onrein raak. Nee wat, Levi is doodgelukkige stollenaar. Al word hy dan ook so gehaat deur sy eie mense. Hulle dink mos, hy verneek hulle om elke hoek en draai. Hy doen net sy werk. Die in die nou straatjie hoor Levi 'n gedruis van baie stemme aankom. Wanneer die groot optog om die draai kom, sien hy groot skare baie opgewonde mense. Hulle fokus op iemand daar in die middel van die groep. Hy kan nie uitmaak wie dit is nie. Levi se nuuskierigheid word geprikkel. Wie's dit daai? Vra hy 'n verbyganger wat haastig op pad is om by die groep aan te sluit. Ag, Levi, jy sal tog nie belangstel nie. Dis geestelike dinge. Die kerel verduidelik haastig vir Levi van die man wat sulke ongelooflike wonderwerke doen. Waa, dis seker Jesus, ek het al van hom gehoor. Levi raak weer verdiep in sy werk, maar kort kyk hy op, want die massa kom al nader aan sy tolhuis. As hy weer opkyk, sien hy die man reguit in sy oë kyk. Sulke oë het hy nog nooit gesien nie. Het voel asof hulle dwars deur hom kyk en al sy sondes en skelmstreke raak sien. Levi skrik hom boeglam as die man reguit tussen die mense na hom toe aangestap kom en vir hom sê, "Volg my, ek wil vanavond by jou kom eet." Levi is sprakeloos. Hy kan dit net eenvoudig nie begryp nie, totaal uit die veld geslaan. Waarvoor sou daai heilige man dan nou by hom, 'n vuil sondaar, wil kom eet? Hy sal mos onrein word, en dan is die man weer weg, geabsorbeer deur die skare, wat al sy aandag vra. Levi sit behoorlik en bewe van opwinding en senuwees. Wat moet hy vir die man voorsit? Moet hy streng volgens die voorskrifte gaan wat die fariseers neerlê?
Leefie stap na een van sy collega's verraad oor die netelige saak. Kan ek saamkom, Leefie? Kan ek saamkom eet? Sy tollenaar vriend is sommer dadelijk baie opgewonde. Ek sou baie graag ook daai profeet wil ontmoet, asseblief ou maat. Die nuus versprei soos 'n veldbrand onder die tollenaars en uitgeworpenes. Almal wil kom saam eet. Leefie staan hande in die hare. Hoe kan hy hulle toch wegwys? Ach, toe maar man, gee hy uiteindelik in. Hoe meer siele, hoe meer vreugde. En saam met die siele kom die hande om te help dat daar die een reuse partytjie sou word. Almal wil Jesus ontmoet, maar omdat hulle nie sulke rein mense is nie, is het niemand beskore nie. Hier is nou die kans van 'n leeftyd. Daar heers groot vreugde aan die huis van Leefie, wanneer Jesus en sy 12 volgelinge daar opdaag. As die manne die spul tollenaars sien, voel hulle erg ongemaklik. Hulle meester val echter onmiddellik in met die spul en het lyk as vir hulle asof dit tweede natuur is vir hom om te mag meng. Petrus en sy broer Andreas huiver nog buite. Pa het hulle immers geleer dat 'n mens nooit jou voete in 'n tollenaar se huis sit nie. 'N skrifgeleerde kom staan hier in Petrus se nekare en blaas. Wat maak julle, rabbi? Waarom eet hy dan saam met die spul slegte mense? Dan antwoord sy meester daar van binne af bo die lawaai uit. Gesonde mense het mos nie 'n dokter nodig, nie? Kom Simon, voor Andreas hom aan. Ons meester wag. Wat sou gebeur as 'n vuil boemelaar die kerk instap op 'n sonoggend? Sou almal hom onvoorwaardelik aanvaar? Sou ek? Is ek beter as die tollenaars en uitgeworpenes? Ons is almal sondaars, en die een sonde is nie groter as die ander nie. Jesus het nie onderskeid getref nie. Wat gee my dan die reg om onderskeid te tref? Dit is nie net goeie en voorbeeldige mense wat deel vorm van Godse koninkryk nie. Die enigste toegangskaartjie is geloof in Jesus. Here, U stuur dikwels uitgeworpenes en sondaars op my pad. Vergewe my asseblief waar ek al so dikwels onsensitief en hart teenoor hulle opgetree het. Geef my hart van liefde vir alle mense, maak nie saak wie en wat hulle is nie. Amen.